Is weer eens so groot voorreg om saam met julle in die oggend te wees en het God se woord te lees vanmôre. As jy jou Bybel oop het of hier het, kan jy so lank na Ester hoofstuk 4 toe blaai. Dit gaan op die skerm verskyn. En my gedagte, die tema van vanoggend is stil maar besig. Stil maar besig. Stilte is 'n ding wat ons nie van hou nie, nê? Ek weet nie van jou nie, maar daar moet altyd musiek of iets van agtergrond in my huis wees. Ek kan nie die stilte soms hanteer nie. Dit is vir my erg val as jy op jou eie is, dan kan die stilte bietjie oorweldigend raak op tye as jy nie 'n beweging of iets van 'n stem in jou huis het nie. Is dit baie oorweldigend baie kere om dit te kan beleef. En ek dink in die tyd waar ons leef ook is stilte nie eintlik baie kere 'n opsie nie. As jy in die stad bly, hoor jy daai karre, jy hoor toeters, jy hoor alles. En wel in Wollies hoor jy Vrydag en Saterdag aand hoe makkie die mense in die dorp ook. Wil ek nou vir jou ook bysê. Gisteraand toe ek voorberei, toe hoor ek hier is iemand is nou lekker besig om harde musiek te speel. Dit gaan goed. En wanneer ons praat oor stilte en kyk oor stilte, is dit daar interessante ding wat ek met julle wil deel is dat in Minneapolis, Minnesota is daar die wêreldse stilste kamer in die wêreld. En dit is die anechoic chamber by Oldfield Laboratorium en hy's minus 24 decibels. Verskriklik klankdig, minus 24 decibels, dat jy van so aard is dat jy jou eie hartklop kan hoor. Jy kan jou eie bloedvloei hoor, jy kan tot die beweging van jou bene hoor, en dan dink ek, dan gril die mense sommer nie, soos, ja, ek weet nie van hierdie nie. Jy kan hulle sê, jy raak so gedisoriënteerd, jy moet sit, van die stilte is oorweldigend. Dit is van so aard dat jy nie kan, jy gaan omkap as jy te lank stil staan in daai kamer. En dit is verskriklik, ek sal mal raak as ek in daai tipe stilte moet wees. Ek weet nie van jou nie, maar ek sal. En dan kom ons na die boek van Ester toe, 9 hoofstukke, en ons lees in die boek, daar word die profeet, praat daar nie, God word die genoem in hierdie boek van Ester, jy kan het gaan lees, maar die naam God word nie een keer genoem in hierdie boek nie, dit is snaaks, maar tog was God daar gewees. Tog, as jy die boek gaan lees, tog as jy deur hierdie hele 9 hoofstukke van Ester lees, sien jy God beweeg in 'n stil manier, dat God besig is om Mordegai en in Ester se lewe te werk. En ek wil vir julle lees vanaf vers 15 in hoofstuk 4, en gaan op die skerm ook verskyn, en dit sê die volgende, en om agtergrond te gee is dat Ester is 'n weeskind gewees. As jy begin gaan lees, sy was 'n weeskind, sy ouers is dood, Mordegai het haar aangeneem as haar pa, en hulle kom in hierdie posisie in, en die koning, agtergrond word dit ook gegee, die koning se vrou wou nie na hom luister nie. Hy vra vir, hy was bietjie gewyn gewees, die Bybel praat daarvan, hy was maar bietjie gewyn die koning, en hy het gevra dat sy vrou met haar kroon sal kom, die koningin, en sy wou nie hierdie storie hê nie, en hy het so kwaad, hy wil sy vrou afwys vir die mense, en hulle maak toe besluit dat die vrou na die man moet luister. Jo, dis nogals interessant, nê. Na die man moet luister, die vrou moet na die man luister. Anders gaan daar nou optog wees van die vrouens en hulle gaan rebelleer volgens hulle nou. En dan kom ons by hierdie deel waar Ester ook as koningin geplaas word. En hy hou van haar, en hier is hierdie ongemaklike situasie van Haman, wat nie van Mordegai hou nie, en hy wil toe al die Jode doodmaak. Al die Jode, omdat Haman hierdie ding teen Mordegai het, omdat Mordegai nie teenoor hom wou gekniel het, en nie voor hom wou gekniel het nie. En Mordegai verduidelik hierdie nuus aan Ester, en Ester sê, vir Mordegai in vers 16 sê, gaan maak al die Jode wat in Susan is, by mekaar en vaste ter wille van my. Julle moet 3 dae, dag en nag niks eet en drink nie. Ek en my kamerpersoneel sal ook vas. Daarna sal ek na die koning toe gaan, al is dit teen die wet. So sy sal eintlik die dood gekry het. Sy het haar lewe gewaag om in hierdie situasie. As ek moet omkom, moet ek maar omkom. Kan jy sien hoe braaf is Ester? Mordegai is toe weg en het alles gedoen wat Ester hom beveel het.
Dis haar eerste reaksie, ons moet bid, ons moet vas, ons moet hierdie situasie moet julle vir my in vas en gebed vir 3 dae lank, dat ek krag kan kry, dat ek hierdie ding kan hanteer, al kos dit my lewe, al is God nie teenwoordig in hierdie situasie, ons sien nie God is teenwoordig in hierdie oomblik nie, daar word nie van God gepraat nie, God is stil in hierdie oomblik, maar sy vat hierdie geleentheid, om met die koning te gaan praat en reg te maak oor hierdie situasie dat Haman hulle lewe wil neem, almal wat in Susan is, almal wat nie die kultuur van die dag volg nie, kom te verdedig by die koning, want die koning sê ek sal helfte gee van alles wat ek het, as jy later aan kan lees. En sy in die stilte, waar God nie teenwoordig voel nie, waar God nie teenwoordig is nie, neem sy die braaf besluit. En ek en jy hoor soms God nie. Ons voel soms God glad nie in ons omstandighede en ons sê, Here, waar is U? Waar is U in my huwelik? Waar is U by my boerdery? Waar is U met hierdie dieselpryse? Waar is U met hierdie dinge wat in die wêreld gebeur? Waar is U in hierdie stilte waar ek nie U stem kan hoor nie, waar ek nie kan ervaar nie, waar ek nie kan beleef nie, waar is U? Maar dan sien ons God is besig in ons lewens. Ons sien dat in die stilte God nie onaktief is in my en jou lewe nie, dat hy regtig waar besig is om dinge te doen wat goed is, wat vir my en jou goed is. As jy verder gaan aanlees in Ester 6, hoofstuk 6, vers 1 en 3 sê dit, dat die koning, hy kon nie slaap, met sê, daardie nag kon die koning nie slaap nie, en het hy opdrag gegee dat die annale gebring en aan hom voorgelees moet word. Daarin is toe opgeteken gevind dat dit Mordegai was wat vir Bigtan en Teres ontmasker het, 2 paleisbeamptes van die koning wat poortwagte was en wat saamgesweer het om koning Ahasveros te vermoor, verskriklike naam. Toe vra die koning, watter eerbewys en erkenning het Mordegai hiervoor ontvang? Die kamerpersoneel van die koning het geantwoord, hy het niks ontvang nie, niks nie. En in hierdie oomblik was Haman besig gewees om 'n galg te maak, waar hy gehang kan word. Hy is besig om Mordegai se dood te voorberei. Hy sê, hy was besig op pad na die koning toe, na die tyd, as jy verder aanlees in hierdie hoofstuk, en hy wil vir die koning gesê, hoorie, ons gaan Mordegai ophang, want hy was bang gewees, vir wat ook al rede Haman bang was, weet ons nie, maar hy was eintlik net, ek gaan nie toe dat iemand nie voor my kniel, hy sal voor my kniel. En hierdie situasie gebeur, en ons sien God beweeg in Mordegai se lewe, en God red Mordegai se lewe in hierdie situasie waar hy homself bevind. Hy kry verder toe die posisie van Haman, hoor eintlik. Hy was net onder die koning gewees, Mordegai, as gevolg van omdat hy die koning se lewe gered het, maar ek dink nog meer, omdat God stil besig was in hulle lewens. Ester was 'n weeskind gewees, maar God het hulle in so 'n posisie geplaas dat sy as koningin geplaas sou word, sodat sy die inligting vir die koning kon gee, sodat sy met die koning kon praat. Hulle lewens was gespaar gewees en was gered deur God, omdat God stil maar besig was. En in jou lewe en in my lewe as kinders van God, moet ons nie dink God is afwesig in ons lewens, wanneer ons nie hom kan hoor nie, wanneer ons nie hom kan sien beweeg nie, wanneer ons nie kan sien hy is besig nie, is hy juis in die agterskerms van die lewe besig. Dis nie per toeval dat jy vanmôre is nie. Dis nie per toeval dat jy jouself vang in 'n situasie waar jy is nie, dat jy in die omstandighede is waar jy is nie. Dis nie dat jy per toeval dit beleef wat jy beleef nie, want God is besig om in jou lewe te werk. God is besig om jou voor te berei vir iets groots. God is besig om sy handewerk oor jou lewe te wys. Vir my en vir jou as kind van God, om te besef dat God is nie klaar nie. God is nog steeds besig. God is die een wat nog steeds heers. Hy is nog steeds die een wat op die troon sit vanmôre. Hy is nog steeds die een wat lewe vir my en jou gegee het. God het jou vanmôre. Al is hy stil. Ester vra vir in hierdie situasie, sy vra vir die koning, kan ek
vir julle kos maak vir jou en Haman, ek wil met jou iets praat. Ek wil iets met jou deel, min wetend, dit gaan oor die vryspraak en die lewens te red van al die Jode wat op die spel is. Want die koning het sy seelring en toestemming gegee dat 'n brief uitgestuur moes word, wanneer jy gaan lees vroeër in die hoofstuk in die boek, dat hulle doodgemaak mag word. En Ester wou hierdie verhoed, Ester wou hierdie keer, Mordegai sê asseblief help ons, hierdie briewe word uitgestuur. En sy vra vir dit. En in hoofstuk 7 vers 3 sê dit die volgende: as die koning my goedgesind is en die koning dit goed vind, laat my en my volk toe om te bly lewe. Dit is my wens en my versoek. Ek vra dit want ons en ek en my volk is verkoop om voor die voet uitgeroei te word. Was ons maar net as slawe en slavinne verkoop, sou ek stil gebly het, want dan sou die ramp nie soveel skade aan die koning se belange veroorsaak het nie. Toe vra koning Ahasveros vir koningin Ester: wie is dit wat so iets beplan? En waar is sy? En Ester antwoord: die teestander en die vyand is hierdie lae mens, hierdie Haman. Haman het dit glad nie verwag nie. Haman het groot geskrik daar in teenwoordigheid van die koning en koningin. Haman het planne gehad. Haman het gedink, ek gaan hierdie mense uitroei, ek gaan myself opwerk, ek gaan seker maak my toekoms is goed. En jy sien die vyand werk dinge teen jou. Die vyand werk wapens teen jou. Hy wil dit laat teen jou smee, maar God wil vanmôre vir my en jou wys deur hierdie verhaal dat niks wat die vyand teen my en jou laat smee sal sukses behaal nie. Niks wat hy probeer plan, niks wat hy doen sal sukses behaal in hierdie oomblik in jou kinders se lewe en waar ook al jy mag wees vanmôre nie, want God is in die agterskerms besig om te werk. Het voel nie so nie. Maar hier is 'n verhaal van 'n man en 'n vrou waar God besig is. Waar later aan Haman met sy eie gal gehang is oor wat hy beplan het. Die vyand is oorwin deur die dood en opstanding van Jesus Christus. Die graf is leeg. Oorwinning is vir my en jou gebring deur Jesus Christus. En daarom wil ek vir jou vanmôre aanmoedig, wil vir jou bemoedig, moenie vrees nie oor die stilte van God in jou lewe nie. Moenie vrees vir wat voor lê in jou lewe nie, want God is besig. Stil Saterdag was vir die gelowiges seker een van die stilste dae ooit gewees. Jesus, hulle koning word gekruisig, ons koning word gekruisig, Saterdag kom en hulle sit en hulle weet nie wat voor lê nie, maar God het geweet. God het geweet wat voor lê. Tussen die 400 jaar stilte tussen die Ou en Nuwe Testament het die mense nie geweet, daar was nie 'n profeet nie, daar was nie 'n skrif wat geskryf word nie, niks het gebeur, God was stil gewees in voorbereiding vir die koms van Jesus Christus om hoop in hierdie wêreld te bring. Dawid het stilte beleef in oomblikke. Koning Saul wat hom vervolg het, was daar stilte gewees, maar in dit het hy God bly vertrou, in dit het hy God bly aanbid, in dit het hy gesê, Here, ek vertrou U. En vanmôre vra ek jou as 'n kind van God, kan jy God vertrou vanmôre in die stilte? Kan jy hom vertrou waar jy hom nie kan voel nie, waar jy hom nie tasbaar kan beleef nie, waar jy hierdie vrae het, waar jy dalk in 'n Ester of Mordegai oomblik is? Kan jy net sê, Here, ek weet nie wat U mee besig is nie, maar ek vertrou U. My oë is op U in my toekoms. Ek weet nie hoe hierdie oeste gaan uitgelewer gaan word. Ek weet nie hoe dit gaan wees nie. Ek weet nie wat met die dieselpryse gaan gebeur nie. Ek weet nie wat met my finansies gaan gebeur nie. Ek weet nie waarna toe om my kind vir die universiteit te stuur nie. Ek weet nie wat om te doen nie, maar ek weet nie wat, Here. Ek kies om U te vertrou vanmôre. Ek kies om my oë op U te plaas. Habakuk 3 vers 17-19 sê, nogtans sal ek in my Here jubel, sal ek juig in God
my redder. In die stilte aanbid God, in die stilte loof hom, in die stilte prys hom. Psalm 34 wys vir ons dat Dawid sê, Here, ek sal die lof, ja, altyd prys. Die lof sal altyd op my lippe wees. Hy was besig om vervolg te word deur koning Saul. Sy lewe was op die spel gewees, maar hy het gekies, Here, ek sal U loof, ek sal lofliedere sing tot eer van U naam. Al gebeur wat ook al is U stil, al gebeur daar niks, U sal ek kies om U te loof, sal ek kies om U te prys, want jy weet wat gebeur as gelowiges, ons raak ook stil teenoor die Here wanneer hy stil word. Ons gebede raak al hoe minder. En ek is baie skuldig daaraan. Waar ons stil raak wanneer hy stil is. Maar as 'n ding wat is een van my gunsteling dinge wat Billy Graham oor praat, en hy sê is dat sy praat met sy ma en sê, ek voel nie die Here, ek ervaar hom nie, ek beleef hom nie. En sy sê vir hom, maar is dit nie juist dan wanneer hy op sy naaste by jou is nie? Dat ware geloof ten volle plaasvind nie. Want ons wil geloof hê wanneer ons God kan hoor, kan sien, kan alles kan sien, hy moet net alles doen. Maar ware geloof is in 'n Ester en in 'n Mordegai oomblik. Dis waar jy nie kan sien nie, is waar goeders teen jou beplan word, is waar dinge teen jou probeer gesmee word, maar God werk. En ek en jy as kind van God, ek en jy as gelowiges, met mekaar moet inpraat en sê, weet wat, ek weet God is stil, maar kom ek bid vir jou, want ons bemoedig mekaar soms nie. Ons wil bemoedig word, maar ons is soos, daai persoon moet maar eers begin, nee. Ek gaan jou nie bemoedig nie. Wat moet ons doen? Ons moet mekaar bemoedig, mekaar opbou en sê, jy weet wat, ons weet God is goed, ons weet God is getrou, ons weet hy is in beheer, ons weet hy het 'n plan, ons weet hy gaan dit kan doen. You will do it again. Soos Jerigo se mure wat afgeval het, hy sal die vyand se mure om jou breek. Hy sal alles wat die vyand teen jou wil smee, laat val. Want Johannes leer ons in Johannes 16 vers 33, ons kan vrede in dit hê, hy het klaar die wêreld oorwin. Jou situasie waarin jy is, ons klaar oorwinning daarvoor. Dit wat jy mag ervaar vanmôre, ons klaar oorwinning gebring vir dit. Al kan jy nie sien, dan dink ek, maar hoe Here, hoe is daar oorwinning? Hierdie tafel is die getuienis van God se oorwinning vir ons lewens. Hierdie tafel beklemtoon dat daar oorwinning vir my en jou gegee is. En dat ons dit kan herdenk en dit kan vier en kan sê, Here, dankie vir die prys. Dankie vir die bloed wat vir my betaal is, dat wanneer U stil is, dat ek myself sal herinner, U is besig. U het die doodsteeds gevat op Saterdag en het oorwinning oor dood gevat. Wie sê God kan nie in jou situasie ingryp vanmôre? Wie sê hy is al klaar besig om 'n oplossing te bewerk en die vyand se planne te gebruik vir my en jou se sukses, vir my en jou se lewens? That what the enemy meant for evil, you will turn it to good. Vir jou lewe. Wil jy met dit hoor? Dit wat jy van vir jou beplan het, sal die Here gebruik vir die goeie, vir dit ten goeie vir jou lewe. En dit gaan nie oor gevoel vanmôre nie. Dit gaan nie oor yes, goosebumps, hoendervleis. Nee. Daar is wel sulke oomblikke. Maar ten spyte al is daar nie sulke oomblikke en dis sê Here, nogtans sal ek jubel. Die nag hou nie lank nie. Tears may be in the night, but hope comes in the morning. Strength comes in the morning. Trane mag in die aand wees, maar die son kom weer op. Winter mag dalk nou hier wees, maar daar gaan weer 'n somer wees. God is nie vir ewig stil nie. Dalk in hierdie seisoen, maar hy sal weer praat. Jy sal hom weer hoor. Maar in hierdie pad, hou vas aan sy beloftes, hou vas aan wie hy is. Want hy sê, hy sal ons begewe nie, hy sê, hy sal ons nie verlaat nie. Hy sê, hy sal tot in die volëinding van hierdie wêreld met my en jou wees. Glo jy dit? Vat jy dit?
dat wanneer jy uit daai 2 deure uitstap, dat jy nie die hoop vir jouself sal vat en hou nie, maar dat mense buite jou wêreld, in jou werksplek, in jou familie, waar ook al jy mag wees, dieselfde hoop sal ervaar en beleef wat jy beleef en ervaar. Dat hulle sal ook weet, as 'n God wat my hoor vanmôre, as 'n God wat my sien en met my wil praat. Ons wil jou graag bedien in hierdie tyd na die beste van ons vermoë. Jy is ook welkom om te saai in hierdie bediening op die volgende maniere, deur middel van SnapScan of EFT. Ons waardeer elke bydrae en spreek die Here se rykste seën uit oor jou en jou gesin.